Môre julle, welkom by Crosstalk, waar ons by die kruis gaan stilstaan elke oggend. As ons in die Bybel lees dat God ons seën, dan dink ons dit beteken dat God gaan sorg dat dit met my gaan goed gaan. Ek is hier die passiewe ontvanger van die goeie goed wat God gee. Maar die Hebreëse woord wat ons met seën vertaal, kom van die woord bracha, wat letterlik beteken 'n fontein of 'n bron van water, of dit waar lewe vandaan kom, of dit wat lewend maak, what generates life. Hierdie woord word die eerste keer in die skepingsverhaal gebruik. Nadat God visse en voëls maak, staan daar en God het hulle geseën. En toe hy die man en vrou skep, toe seën hy hulle. En elke keer direk daarna dan sê God, wees vrugbaar, word baie, vermeerder, bewoon die aarde. Die gedagte van bracha, van seën is, word meer, leef na buite, bring goed en lewe rondom jou. Seën is nie wat ons doen aan die einde van elke erediens en sê, en ontvang die seën nie. Dis 'n werkwoord wat letterlik beteken, vat wat jy gekry het, en gebruik dit om lewe te bring. Dis die bron van lewe. Vat dit, gee dit, gebruik dit. Want jy kan oral waar jy gaan nuwe lewe vestig. Dit is presies dieselfde wat God met Abraham doen as hy hom roep. Dan sê hy vir hom, ek seën jou sodat jy 'n seën kan wees. Ek gee vir jou lewe sodat jy kan lewe en lewe kan bring oral waar jy is. So, die vraag wat ons vir ons moet self vra is, bou jy of breek jy? Daar waar jy vandag van gaan wees, dit wat jy vandag gaan doen, elke gesprek, elke besluit, elke kontak met iemand, bring jy lewe soontoe? Bring jy iets nuuts soontoe? Ons word geseën sodat ons kan seën. Onthou altyd, as God ons seën, deel hy nie good fortune uit nie, maar hy empower ons om lewe te bring, om 'n verskil te maak, om die wêreld waarin ons is 'n beter plek te maak, om die verhoudings waarin ons betrokke is beter te maak. Letterlik staan daar in Genesis, be fruitful, multiply, go flow outward. Dis soos 'n bron wat so vol is dat dit oorloop. Dink aan die storie in Johannes 4, as Jesus die vrou by die put ontmoet, dan sê hy vir haar, soek die bron van lewende water wat in jou gaan opspring en gaan oorloop en gaan lewe gee, waar jy ook kan gaan. Dit is wat dit beteken as God sê, ek seën jou. So bracha, seën, is om doelbewus connected te bly aan hierdie enigste bron wat kan lewe gee, totdat dit oorloop en jy verstaan dat hierdie bron in jou en deur jou wil vloei en 'n verskil wil maak. God seën jou nie, sodat dit met jou moet goed gaan nie. God seën jou, want hy wil jou gebruik om 'n verskil in die wêreld te maak. Ek wil jou encourage, bemoedig. God seën jou vanoggend. Daarmee sê hy is die bron, die enigste bron waaruit jy kan lewe. Maar hierdie bron werk so, hy wil in jou 'n bron begin, wat gaan aanhou vloei, en gaan oorloop, en 'n verskil gaan maak in mense rondom jou. So stay connected, bly naby aan hierdie bron, laat hierdie bron toe, om die enigste plek te wees, waar jy kom vir lewe. Lekker dag, sterkte vir julle.